Goeiedag almal, baie dankie dat jy ingeskakel het om na hierdie oordenking te luister. Kom ons begin vandag met 'n baie belangrike vraag. Het jy op 'n plek gekom in jou lewe wat jy as gevolg van omstandighede fisies en geestelik uitgeput, gefrustreerd, alleen en hopeloos voel? Verlate in jou oomblik van nood? Jesus self is gekonfronteer met dieselfde situasies en ervarings toe hy die aand voor sy kruisiging in die tuin van Getsemane was. Nadat Jesus die Pasga aan sy disippels in die bovertrek bedien het, het hy saam met sy disippels na die tuin van Getsemane gegaan. Wetende dat die lyding, die kruis en die graf op hom wag, het Jesus 'n brandende behoefte gehad om tyd in gebed deur te bring, sodat hy die krag kon hê wat nodig was vir alles wat hy moes deurmaak. Hy neem toe ook vir Petrus en Jakobus en Johannes saam om hom by te staan in gebed. En selde indien ooit het Jesus sy vriende se hulp daardie aand nodig gehad. Maar in daardie intense oomblik was Jesus alleen. Sy vriende, Petrus, Jakobus en Johannes, het aan die slaap geraak. Die geestelike en fisiese stryd wat Jesus daardie aand in die tuin van Getsemane beleef het, was uitmergelend intens. In Lukas 22 vers 44 word hierdie stryd van Jesus soos volg opgesom. En toe hy in 'n sware stryd kom, het hy met groter inspanning gebid en sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Kom ons kyk veral na die uitdrukking sware stryd in hierdie vers. Dit kom van die Griekse woord agonizo en dit verwys na 'n stryd, 'n geveg wat gepaard gaan met groot inspanning en moeite. Die woord agonizo word dikwels in die Nuwe Testament gebruik om idee van angs en pyn, benoudheid en konflik uit te druk. Die Here het dit nodig gedink om hierdie woord agonizo te gebruik om Jesus se stryd daardie nag uit te beeld. Sy agonizo was so erg dat hy uitgeroep het tot God. Lukas 22 vers 42. Vader, as u tog maar hierdie beker van my wil wegneem. Jesus se agonizo was so erg en intens dat sy hele wese, gees, siel en liggaam betrek was. Hy was in die grootste geveg wat hy nog ooit tot op daardie oomblik as mens ervaar het. Hoor net hoe druk Markus hierdie stryd van Jesus uit te Markus 14 vanaf vers 33. En hy, Jesus, neem Petrus en Jakobus en Johannes saam met hom en begin ontsteld en benoud te word. En hy sê vir hulle, my siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier en waak. En toe hy 'n bietjie verder gegaan het, val hy op die grond en hy bid. Ag, dalk is jy vandag ontsteld, benoud, bedroef en jy voel dalk eensaam as gevolg van omstandighede en ding wat gebeur het. Hierdie oordenking het tot dusver vir jou gewys dat Jesus presies dieselfde ervaar het. So, hy verstaan wat jy vandag deurmaak. Jou sware stryd is dalk as gevolg van dinge wat jy ervaar in jou huwelik, jou kinders, jou werk of besigheid, jou studies, jou gesondheid, ja of selfs dalk jou finansies. Jy voel dalk asof jy in 'n drukkoker vasgekeer is. En omdat Jesus weet wat jy deurmaak, leer die woord ons in Hebreërs 2 vers 18. Ek lees uit die boodskap Bybel. Juis omdat hy self ervaar het hoe dit voel om swaar te kry en nee te moet sê vir versoekings, kan hy mense wat ook in sulke situasies beland baie goed help. Is dit nie goeie nuus nie? Neem slegs 'n paar minute om te bid, om met Jesus te praat oor jou situasies en wat jy beleef en ervaar as gevolg daarvan. En omdat hy weet, sal hy jou die krag gee wat jy nodig het om op te staan en die magte van duisternis te konfronteer. En dan ten slotte onthou, ongeag enige stryd of situasie wat jy in die lewe beleef, die Here is altyd tot jou beskikking om te help. Sy bonatuurlike krag en bystand is altyd daar vir jou. Dus, nader tot God. En Jesus se lyding, sy dood en sy opstanding bevestig dat hy sal tot jou nader. Dankie Here, dat u weet
dat u verstaan en dat ons met u kan praat oor ons smarte, oor ons lyding, oor ons probleme, oor ons ongeloof, ons frustraties, ons uitputting, Here, en dat u daar is om ons met krag te vul, o Here, om op te kan staan en voort te gaan in Jesus naam. Dankie daarvoor, Here. Amen.